Goeiedag, Handelinge 14 vandag. Here, U bevestig U woord deur profeseë met gebeurtenisse en met tekens, wat juis nou in die wêreld ook aan die gang is en wat ons raak sien. Gee ons die moed om met mense te praat en genade om die woord, U woord reg te sny, altyd reg te sny en niks aan te lees nie. En bewaar ons om U profeseë ernstig op te neem, want ons weet die koms is naby. En daar in Ikonium en Lystra preek Paulus en Barnabas. In Lystra genees Paulus 'n verlamde man. Die skare wil hulle as gode aanbid, maar Paulus stop hulle onmiddellik en sê, luister, ons is net mense. Dan word hy gestenig en word hy vir dood agtergelos. Maar hy staan op en hy gaan die volgende dorp in. Ja, hulle keer terug, hulle stel ouderlinge aan. Ons moet deur baie verdrukkings in die koninkryk ingaan. Kom ons lees in Handelinge 14. Die opskrif daar is, die evangelie word verkondig in Ikonium, Lystra en Derbe, seën en vervolging en dan die terugkeer na Antiochië. En op dieselfde wyse het hulle in Ikonium in die sinagoge van die Jode ingegaan en so gespreek dat 'n groot menigte Jode, sowel as Grieke gelowig geword het. Maar die ongehoorsame Jode het die gemoedere van die heidene teen die broeders opgehits en verbitter. Hulle het toe 'n geruime tyd daar deurgebring en vrymoediglik gespreek in die Here, wat aan die woord van die genade getuienis gegee het, deur te beskik dat tekens en wonders deur hulle hande plaasvind. En die menigte van die stad was verdeel, en sommige het met die Jode en ander met die apostels saamgegaan, maar toe daar onder die heidene en ook onder die Jode, saam met hulle owerstes, 'n beweging ontstaan het om hulle te mishandel en te stenig, het hulle dit gewaar geword en gevlug na die stede van Lykaonie, Lystra en Derbe. Vers 7. En daar het hulle die evangelie verkondig. En in Lystra het daar 'n man gesit wat magteloos was aan sy voete, krepeel van sy geboorte af, en hy het nooit geloop nie. Hy het geluister terwyl Paulus spreek, en Paulus het die oë op hom gehou. En toe hy sien dat hy geloof het om gesond te word, met 'n groot stem gesê, staan regop, op jou voete, en hy het opgespring en begin rondloop. Vers 11. En toe die skare sien wat Paulus gedoen het, verhef hulle hul stem en sê in Lykaonies, die gode het soos mense geword en neergedaal na ons toe. En hulle het vir Barnabas Jupiter genoem en vir Paulus Mercurius, omdat hy die woordvoerder was. Vers 13. En die priester van Jupiter, wie se tempel voor hulle stad was, het stiere en kranse na die poorte gebring en wou saam met die skare offer. Maar toe die apostels, Barnabas en Paulus dit hoor, het hulle klere geskeur en onder die skare ingespring en geroep en gesê, manne, waarom doen julle hierdie dinge? Ons is net sulke mense soos julle, en ons verkondig die evangelie, dat julle van hierdie nietige dinge moet bekeer tot die lewende God, wat die hemel en die aarde, en die see en alles wat daarin is gemaak het. Hy het die tye wat verby is toegelaat dat al die nasies in hulle eie wees sou wandel. Al het hy homself nie onbetuig gelaat nie, deur goed te doen van die hemel vir ons reën en vrugbare tye te gee, en ons harte met die voedsel van vrolikheid te vervul. Selfs met hierdie woorde het hulle met moeite die skare verhinder om aan hulle te offer. Maar daar het Jode van Antiochië en Ikonium aangekom, en hulle het nadat hulle die skare omgepraat het, Paulus gestenig en hom buitekant die stad gesleep, met die gedagte dat hy dood was. Vers 20. Maar toe die disippels hom omring, het hy opgestaan en in die stad gekom, en die volgende dag saam met Barnabas na Derbe vertrek.
En nadat hulle aan daardie stad die evangelie verkondig en 'n aantal disippels gemaak het hulle teruggekom na Lystra en Ikonium en Antiochië. En die siele van die disippels versterk en hulle vermaan om in geloof te bly deur te sê: ons moet deur baie verdrukking in die koninkryk van God ingaan. En hulle het in elke gemeente vir hulle ouderlinge gekies. En hulle, na gebed en vas, opgedra aan die Here, in wie hulle geglo het. Toe gaan hulle deur Pisidia en kom in Pamfilia. En nadat hulle die woord in Perge verkondig het hulle afgegaan na Attalië. En daarvandaan het hulle weggevaar na Antiochië, waar hulle aan die genade van God opgedra was vir die werk wat hulle volbring het. En toe hulle daar kom en die gemeente saamgeroep het hulle verslag gedoen van al die dinge wat God met hulle gedoen het, en dat hy 'n deur van geloof vir die heidene geopen het. En hulle het daar by die disippels 'n geruime tyd deurgebring, tot sover vandag. Ek wil net 'n gedagte los op hierdie stuk wat ons nou gelees het. Paulus word gestenig deur verkeerde hart mense. Watter terugslag het my al stil gemaak waar God sê: staan op. Staan ek weer op nadat iemand met 'n verkeerde hart my gestenig het? 'n Verkeerde hart dryf 'n mens om dinge te doen en te sê wat nie reg is nie. Wanneer jou hart verkeerd is, dan wys jou optrede dit en dit maak ander seer. Wat 'n jammerte dat so baie van ons wat roem op ons Christendom verkeerde klipharte het in plaas van sagte Jesusharte. Mag die Here ons genadig wees, dat ons soos Paulus sal optree en die stof van ons voete afskud met verkeerde hartmense. Lees maar Lukas 9 vers 5. Dis wat dit beteken. Is daar dalk 'n beseerde persoon, iemand wat ek vandag moet besoek om reg te maak? Vra God vandag direk aan jou en aan my. Vader, hou ons nederig as ons ly, en help ons as ons met 'n verkeerde hart lewe, met 'n kliphart. Neem hierdie verkeerde kliphart as 'n inruiling vir 'n nuwe vleishart, sodat God verheerlik kan word daardeur. Amen. Keep me, Jesus, as the apple of your eye. Hide me under the shadow of your wings. When storm clouds gather and fills the sky, you hear me when I cry out to you. Though the night is dark and my faith is weak, and the winds of fear begin to blow, in the storm, Lord, it's you I'll always see. Jesus with me, always by my side. When my soul is shaken and I've lost my way, I praise you, Lord, you'll always make a way.